Weet, ek het een mooi geaardheid en een goeie temperament en sterk vermoë. As ek iets wil doen, dan kry ek dit reg. Ek sukkel nie. As ek dinge wil organiseer, dan gebeur dit. Maar nou is daar ander mense wat in my lewensinvloedsfeer is, wat nie so is. Hy's 'n sukkelaar. Hy's 'n swakker. Hy doen nie sy werk nie. Hy's ontrou. En wat doen ek? Ek kyk dadelik neer. Want, hoekom doen ek dit? Want ek dink ek is beter. Ek dink ek is oulik. Ek dink ek het iets verdien. Dit is net genade. My temperament is genade. Die feit dat ek nie daai ou is nie, is genade. Vader het net so besluit. Maar omdat ek nou so is, en in my eie oë ek oulik is, dan kyk ek neer op daai persoon. En wanneer Yeshua sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En ek kyk na my naaste en ek sien, maar wat 'n pateet. Kyk wat vang hierdie persoon aan. En hy word gewaarsku, hy word gehelp, en hy bly in hy toestand. En dan lees ek weer die skrif, as ek met jou naaste lief is soos jouself. Dan dink ek, maar is dit reg? Maar as ek besef wie ek is, en die feit dat ek presteer genade is, en dan stel ek my gelyk aan hom. Ek bring hom nie op my vlak, wat ek vir myself geskep het. Ek besef, maar ek is ook niks. Die feit dat ek iets kon regkry, was genade. Die feit dat ek kon skool deurkom, was genade. Nie my vermoë nie. As my mooi optrede en my mooi opvoeding genade is, hoe kan ek iemand kwalik neem wat verkeerd optree, wat kinderagtig is, wat onverantwoordelik is, en wat selfs selfsugtig is? Dus weer, closer to home, dit het 'n betrekking op my, want ek leef elke dag saam met ander mense. En ek lyk vir myself baie oulik. Die oggend in die spieël kyk en sê ek, hey, jy oulike ding. En dan gaan ek werk toe, nee. En dan sien ek hierdie ander mense, en dan sien ek, yes, hoe kan hulle so wees? Is genade. Hoekom is ek anders? Jy kan nie die basiese maak en sê, daai persoon wat ek nou so op neerkyk, as ek hom vat, en ek sit hom in my lewe van dag 1 af, en ek vat my, en ek sit my in sy lewe van dag 1 af, en ek het groot geword waar hy groot geword het, en hy het groot geword waar ek groot geword het, sou ek nog dieselfde gewees het? Sou ek nog steeds op myself kon roem en gedink het hoe oulik ek is? Of sou ek dan die stupid een gewees het op wie neergekyk word? Ek sou. So dis genade. Dis nie ek nie. Daarom mag ek nooit op iemand anders neersien. Dis genade. Want ek is ook maar daai. Maar as genade aan my bewys, en nou is my situasie beter. Genesis 33 vers 5. Daarna het Esau sy oë opgeslaan en die vrou en die kinders gesien en gesê, wie het jy daar by jou? En Jakob antwoord, die kinders wat God uit genade aan die dienaar geskenk het. Jakob. Ek kom terug van Laban af. Baie kinders. Baie goeders. En wat sê hy? Sy broer vraag hom, wie sal by jou en waar kom het vandaan? Hy sê, dis net genade. As het nie vir God sy genade was nie, dan was ek nie eers hier. So hierdie kinders van my is nie die normale aanwas van die mens nie. Dis God sy genade. As ek het nou kan trek na die baie praktiese vir vandag toe, as jy een van die ongelukkige ouerpare is wat nie kinders het nie, jy kan nie daaroor murmureer nie, jy kan nie opstandig raak nie, jy kan nie verbitterd raak nie. Dis genade om kinders te hê. Dis nie reg nie. Ons het geen reg nie. Kan weer een sê, daai ticket van jou, al reg wat jy het, is om aan te dring om hel toe te gaan. Dis al reg wat jy het, is al wat jy verdien het. Maar niks anders te doen. Hierdie is nou net kinders. Dis nie waarvan ek praat nie, jou hele lewe, alles in jou lewe is genade. Om te kyk na jou buurman en te sê, kyk net sy mooi kar, kyk sy mooi huis en sy mooi grasperk. En ek bly in hierdie pandokkie. Jou pandokkie is genade. Om te kyk hoe draaf hy elke dag om die blok, en ek is krippel. Hoekom mag hy en ek nie? Of wat ook al, elke aspek in jou lewe. Jy kan op niks aandring nie. Alles is genade, alles wat jy het is genade.